19 Augustus. Dank God elke dag vir die kruis. Ons dank God vir sy onuitspreeklike gawe. Maar God sy dank vir sy onuitspreeklike gawe. 2 Korintiërs 9 vers 15. Wat 'n vreeslike verslag sal die mensdom op die laaste dag inwag, aangesien die groot meerderheid die onberekenbare aanbod geweier, die rykste geskenk wat God aan die wêreld kon gee, verag het. Deur die onskatbare gawe van Christus kry ons al ons seëninge. Lewe, gesondheid, vriende, rede, geluk, almal behoort deur die verdienste van Christus aan ons. O, dat jonk en oud kon besef dat hulle alles deur die lewe en dood van Christus verkry, dat hulle God as eienaar wou erken. Die apostel skrywe, dat julle nie aan julleself behoort nie. Selfs toe ons onder 'n wrede meester gestaan het, selfs toe die vors van die duisternis oor ons geregeer het, het die Here Jesus Christus die losprys van sy eie bloed vir ons betaal. Dien hom uit die hart en hou op om God te beroof van wat hom toekom. Die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Deur sy heilige woord, deur sy voorsieningheid en deur boodskappe wat hy deur sy diensknegte aan u stuur, sê Jesus daaglik aan u: Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou, en hy met my. Jesus het sy kosbare lewe vir u neergelê, sodat u 'n deelgenoot van die goddelike natuur kan wees, nadat u die verdorwenheid ontvlug het, wat deur begeerlikheid in die wêreld is. Gee u self dan aan hom as pand van dankbare liefde. As dit nie was vir die liefde wat Christus so vrywillig aan ons gee nie, sou ons nou in 'n hopelose moedeloosheid verkeer, in 'n geestelike middernag. Dank God elke dag dat hy Jesus aan ons gegee het. Die gedagte dat Christus gesterf het om vir ons die gawe van die ewige lewe te verkry, is voldoende om uit ons harte die opregste en vurigste dankbaarheid te lok, en uit ons lippe die ywerigste lof.